Goeiedag dames en heren, mijn naam is Sylvester Kutsie en ik is van die program Time to Talk, een multimedia program. Ik sta vandaag hier op die zondag. Ik was gisteren in Klaver en ik heb die wedstrijd gedobbeld tussen Invincible Rugby Voetbalclub se A-span en Excelsior Rugby Voetbalclub se A-span. Baie goeie wedstrijd, maar ik is niet hier om dit vandaag op repliek te leveren. Wat ik vandaag hier zit, ik heb die wedstrijd opgehouden, individueel opgehouden. En dames en heren kijkers, die zal verbaasd wees. Mijn man of the match wat ik gezien heb, wat ik graag van Time to Talk se kant af wil, uit de gebaar iets gee, is niemand anders dan die als Anthony Lucas. Anthony Lucas speel vir Invincibles. Anthony, net voordat ik vir jou gaan iets gee, vertel gewoon wie kijkers kom. Hoe was jouw ervaring gister op die veld toe julle gespeel het? Ja, die game was baie hard. Die bal kan in een way gegaan het, maar ons het bijgestaan met elkaar geheel waar het nodig is. Ons kan aanvat. Ons het span gespeeld. Baie goeie verdediging, baie goeie aanval van jou, baie goeie nalaakloop met die bal, met ander woorde dra van die bal. Je sê jy skrik vir niks. Ja. Nou waar het jy daai geleer? Ja, hoeveel net daar het is alles. Okay. Enige boodskapie wat jy wil sê vir die volgende game vir ons manne of vir die hele spanne? Ja, ons net supporters bijstaan vir ons, is alles oké. Ons sal het aanvat. Dames en heren, kijkers, dit is dan mijn aangename voorrecht van Time to Talk se kant. Omdat ik hom geïdentificeer het as die man of the match vir die game, om dan hierdie as 'n gebaar van waardering, of was hy met daar so, hierdie sweater of t-shirt aan niemand anders dan nie as Anthony Lucas van Time to Talk se kant vir hom te gee. Draai net om, aan die agterkant sal jy sien, dit is wat hier staan. Dit is van Time to Talk. Wat sê jy van dit? Ja, baie dankie, Basie. Yes. Ik denk je moet hem, ik weet niet man, als die camera niet kan zo schrijven, als je hem niet kan gewoon boeren aantrekken, zo dan weet je, je kan hem zomaar boeren energie aantrekken. Verstaan je? Ja, baie dankie. Pas rechts. Zo, eerst klinkt je dat is goed. Zo. Van Time to Talk se kant af, nogmaals, baie dankie en alle voorspoed en sterkte met jou games wat je nog vir Invincibles gaan speel. Draai net so vir die kijkers om dat hulle net sien jou rug. Trotse man. Okay. Baie dankie. Baie dankie.